Vanoggend 'n bietjie met jou praat oor ons preekreeks oor 10. En dit gaan daaroor dat God in sy woord het 10 beginsels wat vir ons lewe gee. En jy sal onthou, en ek wil nou nie in die hele 10 ding ingaan nie, maar selfs Jesus het baie sterk gepraat oor God se gebooie en wat vir God belangrik is. En daar's 'n ding wat skrikwekkend is in die afgelope amper wil ek sê, 'n paar jaar, wanneer jy met mense praat, dan sal hulle totaal verward oor wat genade beteken. En baie mense sê, maar ek is nie onder die wet nie, ek is onder die genade. Dan bedoel hulle eintlik, as jy mooi agterkom wat die persoon vir jou sê, dat ek kan eintlik doen wat ek wil. Ek moet net uiteindelik vir God verskoning vra, want Jesus Christus het die prys vir my sonde betaal. En terwyl dit in 'n sekere sin tegnies korrek is dat Jesus Christus en sy bloed alle sonde vergewe, is jy mislei as jy dink dat Christen wees beteken jy die reg en toestemming om te doen wat jy wil. Binne in God se woord, die ruggraat van die totale skrif en van die woord is God se morele wet. Dat God het 'n verpligting op jou en alhoewel ons nie die wet gebruik om nader aan Jesus te kom nie, of nader aan God te kom nie. Die oomblik as ons Jesus Christus gevind het en ons sondes vergewe, dan wil ons die beginsels van die woord nakom. En daar sien jy dit ook prachtig neergeskryf in Jesus se woorde in Johannes 14 vers 21. Wie my opdragte onderhou en hulle gehoorsaam, dit is die persoon wat my lief het. En as jy regtig God lief het, sal dit vir jou belangrik wees aan wat God se woord sê en so meer. Ons het in die afgelope tyd hierdie skrif baie duidelik in die hart ingeslaan in Deuteronomium 10 vers 12 tot 13, waar daar 'n tweede beginsel is. Dit gaan nie net oor God het 'n morele verwagting van ons nie en 'n manier hoe ons moet leef nie. Daar is ook iets daarvan dat as jy regtig die 10 gebooie en soos wat Jesus dit herinterpreteer in die Nuwe Testament mooi fyn gaan bestudeer, dan gaan jy agterkom dat daar diep waarhede lê wat vir ons lewe gee. En ek wil amper net daai laaste versie lees voordat ek die skriflesing gaan lees vanoggend. Dit is net tot jou beswil. En ek het op 'n paar keer al hier gesê voor julle. Ek het die voorreg eintlik, of ek weet of dit 'n voorreg is of dit mense voorreg kan noem nie, maar elke week, elke dag kom stikkende mense my sien. Mense wie se lewens uit mekaar uitval, mense wie se verhoudings in 'n diep moeras is, mense wat regtig die rugkant van die lewe op hierdie stadium ervaar en beleef. En byna konsekwent kan jy dit terugtrek na hierdie 10 beginsels toe, wat ons baie keer self voor verantwoordelik is. Jy weet, baie keer, jy weet, ek sê dit gedurig deur, maar ek dink 99% van ons storms is selfgemaak. Ek wil simpatie betoon teenoor mense wat goeders beleef waarvoor hulle nie self verantwoordelik is nie, maar baie keer ignoreer ons God se riglyne vir ons lewe, dan kry ons swaar. En ek wil vanoggend oor iets spesifieks praat. En ek wil vanoggend eers reageer op my eie woord vanoggend en tot bekering kom oor die ding wat ek gaan sê vanoggend. Want as jy hierdie beginsel mis, dan mis jy God se plan vir jou lewe. God se plan oor hoe jy jouself kan verfris. En ek vra dat jy nou saam met my gaan lees uit Eksodus 20 vanaf vers 8. 'n Pragtige skrif oor 'n baie kontroversiële saak, die Sabbat. En ek gaan vanoggend so 'n bietjie daaroor praat. Onthou om die Sabbatsdag vir God te vier. 6 dae lank kan jy met jou daaglikse werk aangaan. Die 7de dag is die Here jou God se rusdag. Niemand in jou huis mag op daardie dag aangaan met gewone werk nie. Dit sluit in: jy, jou seuns en dogters, jou manlike en vroulike slawe, die vee wat aan jou behoort en alle buitelanders wat in jou oorbly.
Die Here het in 6 dae die hemel, die aarde, die see en alles wat daarin is gemaak. Op die 7de dag het hy tot rus gekom. Om daardie rede het die Here die 7de dag geseën en vir homself een kant gaan sit as sy heilige dag. Ek wil vanoggend so 'n bietjie met jou praat oor hierdie interessante gebod, die 4de gebod. Die Sabbat. En miskien kan jy nou vir my sê, erg, maar ons vier mos nie die Sabbat nie. Ek dink jy's reg. Maar ek dink jy's verkeerd as jy dink dat die Sabbatsbeginsels het nie op ons lewe betrekking nie. Nou ons weet Sabbat is 'n baie interessante dag in die Joodse wêreld. As jy Jood is, sal jy weet dat die Jode Sabbat getrou vier. Ons gaan eendag daar weer Israel toe, maar is interessant om daar te kom op Sabbat. Hulle werk nie, so as jy in 'n hotel tuis gaan, sal jy agterkom, daar's maar net basiese kossoorte, wat die vorige dag voorberei is, en van sononder die Vrydag aand tot sononder die Saterdag aand, gebeur daar bitter min in Israel in 'n hotel, want jy mag nie werk nie. Sabbat is vir 'n Jood, 'n tyd wat jy tot rus kom, jy werk nie. En die Jode het letterlik hierdie proses van mag nie werk op 'n Sabbat nie verfyn. Daar's selfs so iets soos 'n Sabbatshuiser. 'n Sabbatshuiser is 'n huiser wat self stop op elke vloer, want die oomblik as jy die knoppie druk op die huisbak, het jy gewerk. Dit was 'n paar ouens wat verlang na 'n plek in hulle lewe waar hulle nie eens 'n knoppie hoef te druk nie. Die Jode vier elke week Sabbat. En vir hulle is Sabbat 'n verskriklike belangrike dag. Hulle vier nie net Sabbat elke week nie, hulle het 'n maandelikse Sabbat. So by nuwe maan kom daar ook 'n Sabbat waar alles tot stilstand kom en jy nie mag werk nie. En dan is daar ook jaarlikse Sabbate. Die Jode vier 7 feeste waarin hulle as deel van 'n fees kom hulle tot stilstand en werk hulle nie. En dan is daar 7 jaarlikse Sabbate waarin jy na elke 7 jaar vir jaar lank jou land laat rus. Jy mag nie meer saai in daardie jaar nie. Jy moet jou slawe vrystel en so meer. So daar's verskillende soorte sabbate wanneer ons in die Bybel daarvan lees. Maar die woordjie sabbat, as jy wonder wat dit beteken, kom eintlik van die woord 'n Hebreëse woordjie shavat af wat beteken om te stop. En hierdie dag was 'n dag wat die Here ingestel het vir Israel spesifiek, nie vir die Christene as sulks nou nie, wat God vir Israel spesifiek ingestel het sodat hulle alles kan stop waarmee hulle besig is. En dan as jy daai skrifgie lees, dan sien jy dit was God se rusdag. Alles moes stop want die 7de dag het God opgehou skep en dit was God se rusdag. En nou mag jy dalk vra, Ernig, maar wag so 'n bietjie. Hoe kan God rus? Het God rus nodig? Was dit omdat God te hard gewerk het die vorige 6 dae dat hy skielik rus benodig? Nee, hierdie stop was iets anderste. Dit was soos 'n ruspose in musiek. As jy musiek verstaan, dan sal jy sien daar's 'n ruspose in musiek. Maar dit is nie omdat die musikant nou moeg is en moet asemhaal en moet nie meer kan verder speel nie, eers vir 'n ruk moet rus om aan te gaan met die musiek of met die bladmusiek nie. Nee, dit was om 'n klem te bring, om dit wat nou net gespeel is, dit wat nou net uitgedruk is deur die kuns, om dit te geniet, om dit te vier, om dit te beklemtoon. En so het God 'n ritme geskep, 'n reël van ritme geskep vir Israel, om elke 7 dae net tot rus te kom. Net te stop. En 4 baie belangrike goeders te doen. En ek gaan nou so 'n bietjie ietsie oor die Sabbat en die Sondag sê, want daar's baie verwarring in die gemeenskappe waarin ons leef. Daar's mense wat sê dat as jy nie die Sabbat onderhou nie, dan breek jy God se 4de gebod. En ek gaan nou so 'n bietjie afsluit daarmee en vir jou 'n bietjie perspektief daaroor gee. Alhoewel ek nie eintlik daaroor wil praat vanoggend nie, maar ek sal ietsie daarvan sê. Maar daar's 4 belangrike beginsels wat God neergelê het in hierdie skrifgedeelte wat jy voor jou het.
Want baie Jode dink hulle onderhou die Sabbat net omdat hulle nie werk nie. Dit gaan nie oor ek werk nie op 'n Sabbatsdag nie. Dit gaan daaroor dat jy verstaan wat dit beteken om te stop. Wat dit beteken om te stop. En daar's vier woorde wat daardie stop pragtig beskryf, wat ek net so in jou midde in jou hart wil los vir oggend. Die vier woorde, en jy sal dit sien daar, onthou om die Sabbatsdag vir God te vier. Sabbat was 'n dag van feesviering gewees. Baie Jode en selfs moderne Christene en Sabbatariërs wil Sabbat 'n las maak. Wil van Sabbat 'n verskriklike dag maak. Jy weet, ek onthou toe ek 'n kind was, toe die Christene Sabbat en Sondag bymekaar verwar. So op 'n Sondag mag jy nie tennis gespeel het nie. Dit was sonde. Onthou julle dit? Ja, ouma het vir jou gesê, as jy naaldwerk doen, gaan jy jouself raaksteek met 'n naald. En is God se vloek op jou lewe. En jy mag niks doen wat lekker is nie. Ek het as 'n kind Sondag gehaat, want dit was 'n verskriklike slegte dag. En dit het gewoonlik geëindig by my pa en my ma wat na ete gaan slaap het. En ek wat met 'n pak sla beloon is, omdat ek hulle wakker gemaak het iewers. 'n Sondag was 'n verskriklike dag vir ons as kinders. Ek weet of jy mooie herinneringe van Sondag het nie. Sondagaande het die meeste kinders geëindig met weer 'n pak sla, toe hulle ouers uitvind die huiswerk is nie gedoen nie. En hulle moet skielik take doen, en Sondag is nie die regte dag vir 'n taak nie. Maar eintlik was Sabbat, die oorspronklike bedoeling van God vir Sabbat, jy kan dit gaan lees, was 'n dag waarin familie bymekaar gekom het, waarin ons die lewe net vir 'n oomblik gestop het, en weer net besin het, waaroor gaan die lewe? Dit gaan nie net oor werk nie. Ons is nie net mense wat ons betekenis vind in hierdie lewe in dit wat ons doen nie. En dit kan so maklik gebeur dat jy jou elke dag gaan werk. En veral mense wat elke dag werk, wat nooit rus nie, is mense wat later rigting verloor. Hulle weet nie meer later waaroor gaan die lewe nie. Hulle vind hulle waarde in wat hulle doen, in hulle produksie, nie in wie hulle is nie. En Sabbat herinner jou aan jou mens wees, nie jou menswerke nie. Aan die feit dat God nie jou aanvaar omdat jy 'n klomp goeders doen of nie doen nie. Omdat God jou aanvaar omdat jy net nog 'n mens is. So daar's 'n wonderlike deel. Dis 'n dag van feesviering. Dis 'n dag van lekker eet. Baie Jode maak, jy weet, ek onthou eendag was ek in 'n hotel gewees en ek wou iets bestel het. En ek wil 'n koffie bestel het. En Tersus sal dit nou baie goed onthou. En die Jood sê, maar ek kan nie koffie maak nie. Maar ek kan vir jou drankies skink. Want die drankies slag gewen. Maar die koffie moet gemaak word. So daar's 'n hele miskonsepsie by Jode selfs oor wat Sabbat beteken. Sabbat was nie bedoel gewees om 'n straf te wees vir mense nie. Maar dit was om te stop, om daai ruspoos te kry en om die lewe te vier. Daar was nog 'n ding van Sabbat. Dit was 'n dag van vertroue. Was 'n dag van vertroue. Jy sal sien, jy lees verskeie plekke en ek kan letterlik vir daalank hier oor praat. Maar jy lees die eerste keer van Sabbat in Genesis 2 vers 3 tot 4 waar God gerus het. En die tweede keer lees jy van Sabbat in Exodus 16 waar die manna's en die kwartels beloof is aan Israel. En dan sê God, hulle mag nie op die Sondag of op die Sabbat eintlik, mag hulle die Saterdag mag hulle nie manna optel nie. Hulle moet daai dag vir die Sondag ook optel of vir die Sabbat ook optel. En wat op daardie dag is dit dag waarin hulle God moes vertrou. Al het hulle nie gewerk nie, dat God vir hulle sal voorsien. Vir ons is daai beginsel ook baie belangrik dat ons God sal vertrou. Dat vandag, terwyl ons hierdie beginsel van Sabbat dalk onderhou vandag, dat ons nie nou bekommerd sal wees oor geld nie, dat ons eintlik sal gee en God sal vertrou dat hy die bron is van alles wat ons nodig het en dat hy alles aan ons ryklik verleen om te geniet. So dis 'n dag van vertroue. Die derde beginsel, dis 'n dag van asem skep. Ses dae
sê God in Exodus 23 vers 12, moet jy jou werk verrig, maar op die sewende dag moet jy rus, dat jou os en jou esel kan uitrus, en die seun van jou slavin en die vreemdeling saam kan asem skep. Jy weet, daar's 'n pragtige Latynse woord vir rus. Die woord rus beteken eintlik jou liggaam en jou siel moet by mekaar uitkom. Jou liggaam is al reeds daar, jou siel het agter geraak. En jy moet op 'n plek kom waar jou liggaam en jou siel by mekaar kan kom. Dit is om asem te skep. Om net weer te voel ek lewe, net om weer stil te word, stil te sit en te weet God is in beheer van my lewe en ek kan net asem skep. En natuurlik die vierde beginsel wat God daar deur lê, dit is 'n heilige dag. Dis 'n dag van aanbidding. Dis 'n dag waarin ek aan God die ere gee, waar ek my knie buig voor God en aan hom ere gee. Ja, dis waar. Sabbat was 'n baie belangrike dag vir die Jode. En soos wat ek dit al voorheen gepreek het, onderhou ons as Christene nie noodwendig die Sabbat nie. En die rede is dat die Sabbat, en as jy dit gaan mooi bestudeer in die Ou Testament, sal jy agterkom, die skrywer van die Hebreërbrief praat in Hebreërs 4 dat die rus wat die volk gehad het op daardie dag, het gespreek van 'n groter rus en dit is Jesus. Jesus Christus is eintlik die Sabbatsdag. Hy vervul die Sabbat en ek kan nou ure lank met jou praat oor getalle en wat die vierde gebod beteken. Die vierde gebod wys eintlik na Jesus Christus. En daarom weet ons dat, en net so 'n stukkie inligting, dat toe Jesus Christus opgestaan het uit die doodheid, het hy op 'n Sondag opgestaan uit die doodheid. En elke keer wanneer hy verskyn het, 7 keer wat hy verskyn het aan die disippels, 5 keer was op 'n Sondag, is en daarom het Christene van vroeë dae af, van die, amper wil ek sê van Jesus se opstanding af, het Christene begin om die Sondag te vier as die dag van die Here. En ek wil amper wil ek sê daar die argument daar stop. So daar is nie 'n verpligting op ons om die Sabbat te vier nie, maar daar is 'n verpligting op ons om die beginsels van Sabbat te onderhou in ons lewe. Dat daar 'n dag sal wees waarin ek en jy sal vier as 'n familie, stil sal word, ons werk een kant toe sal skuif, op God sal vertrou dat ten spyte daarvan dat ons op daardie dag nie werk nie, dat God vir ons sal voorsien en sal onderneem. Dat ons op daardie dag weer ons vitaliteit sal terugkry en ons lewenskragtigheid weer sal terugkry. Want in stil wees en vertroue lê ons krag by die Here. Dat ons in daardie dag God sal aanbid en op hom sal fokus. En dat ons op daardie dag sal ervaar, daar's 'n gesonde ritme in my en jou lewe. En ek wil amper nie eintlik verder praat oor hoe die Sondag en die Sabbat verskil nie. Ons het 'n hele studiestuk daaroor geskryf en jy kan dit by my kry. Dat ons onderhou nie die Sabbat nie, maar die beginsels van die Sabbat het op ons lewens betrekking. Die rede waarom God die Sabbat gegee het, was nie ter wille van hom nie. Daarom lees 'n bietjie Markus 2, sê hy die Sabbat is ter wille van die mens en nie ter wille van God nie. Die Sabbat is sodat ek en jy weer vervulde lewens kan hê. En ek wil jou vra vanoggend, hoe gaan dit met jou emosioneel? Baie keer dink ons dis 'n pluspunt as ek vir 'n persoon wat my daardie vraag vra, kan sê hoe besig ek is en hoe suksesvol ek is en wat ek alles bereik en wat ek alles doen. Maar baie keer as jy na mense kyk, diep in hulle oë kyk, dan sien jy tussen al daardie besigheid en na alles wat hulle doen, is daar 'n onrus. Daar's nie 'n rus nie. God het nie bedoel dat jy vanuit 'n plek in jou lewe moet leef waar jy onrus het in jou hart nie. 'N moegheid in jou hart het nie. Daarom, hy wat die Sabbatsrus is, sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Is jy moeg vanoggend? Voel jy asof die lewe vir jou te veel raak? Jesus nooi jou uit vanoggend om na hom toe te kom en in hom rus te vind. Maar hy nooi jou uit om een keer in 7 dae stil te word
en elke keer jou batterye weer te herlaai, om seker te maak dat jy in hom die rus vind wat jou liggaam en jou gees so nodig het. Hoe gaan het met jou emosioneel? Met die meeste mense gaan het nie goed nie. Hulle word oorspan deur die druk en alles wat in hulle lewe aan die gang is. Dit is nie God se plan en doel vir jou lewe nie. Jy oorspan jou menslike vermoëns. Jy het vanmôre nodig om na die Here toe te kom en in hom rus te vind, want hy is uiteindelik die Sabbats rus. Hy is uiteindelik die ware Sabbat vir elke gelowige. En dit is interessant en ek het ure lank al oor praat wat ek nie gaan doen nie. Maar as jy gaan lees, dan was die eerste Sabbat in Genesis 2 was nie 24 uur Sabbat nie. Dit was 'n rus wat aangebreek het in Eden, in die tuin van Eden vir Adam en Eva nadat God alles geskaap het. En in daardie rus het hulle gewerk. In daardie rus het hulle klomp dinge ervaar en beleef. Maar daar was 'n gesentreerde rus in hulle wat gemaak het dat hulle alles kan oorkom. Ek vra jou weer, hoe gaan dit vanoggend met jou? As jy ontsteld, as jy oorspan, as jy moedeloos, voel dit vir jou of die lewe te veel word. Die Here nooi jou vanoggend uit om in hom te kom rus. Kom ons vra die musikant om na vore te kom en dan gaan ek vir ons bid. Vanmôre is jou geleentheid en jy's in hierdie kerk vanmôre met God se bedoeling vanmôre. Hierdie oomblik is nie per ongeluk nie. Dit het nie net so gebeur nie. God het 'n afspraak met jou vanmôre. Vanmôre is nie ek wat dit so sê nie. Dit is Jesus wat sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, vanmôre word ons stil. Terwyl ons die ewige woorde hoor. 'n Profetiese rus wat vir u volk voorlê, wat hulle nie gevind het in 'n woestyn nie. Maar deurdat hulle weekliks daardie Sabbat gevier het, het daar iets in hulle gees gebeur, het daardie verwagting toegeneem vir 'n dag wanneer hulle vir ewig sal rus van hulle vyande en van hulle moeite. Maar Here, soos ons ook ervaar die vervulling daarvan dat U ons Sabbat is. U is die een in wie ons rus vanoggend. U is die een in wie ons ons hoop plaas vanoggend en in U vind ons rus. Terwyl ons gepraat het oor om 'n Sondag te vier en om tyd te vat om ons lewenskrag terug te kry, om asem te skep, 'n tyd van vertroue, 'n tyd van aanbidding, 'n tyd om te vier, Here. Besef ons dat waarskynlik is baie mense in hierdie kerkgebou nie in eres nie. Bevind baie van ons onsself in 'n verskriklike moeilike plek. 'N plek van druk, van moeite, van werk, van angs, van vrees, van 'n klomp negatiewe emosies. Maar Here, vanoggend is dit onnodig, want U is in hierdie plek vanoggend. En U nooi ons uit vanoggend en sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Dankie Here dat ons U kan neem op U woord vanoggend. En op U woord kan reageer vanoggend. Ek kan weet, daar vind ons lewe in U woorde. En wanneer ons na U toe draai, Here, gee U weer vir ons asem. Gee U vir ons weer lewenskrag. Bring U genesing na ons toe. En so bid ek, Here, dat wanneer ons vanoggend 'n uitnodiging gee, dat U mense sal ontmoet, Here. Dat mense se lewens anders sal wees omdat U in hierdie plek is. En net daar waar jy in aanbidding voor die Here sit vanoggend. As jy moeg vanoggend. As jy oorspan vanmôre. As jy moedeloos vanmôre, as jy bevang met vrees vanmôre, waar jy ook al is, hoor Jesus se uitnodiging, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Hy is die ewige Sabbat van God, wat vir jou rus wil gee. En net daar waar jy sit, as die Here vanoggend met jou gepraat het, en jy voel die Here nooi jou uit, en jy het hierdie ewige rus in jou lewe nodig, wil jy nie net daar waar jy sit jou hand opsteek nie? Ek wil graag saam met jou bid vanoggend. Dankie. Dankie. Dankie.
saam met jou bid vanoggend. Dat jy iets van hierdie rus in jou lewe sal ervaar. Is daar nog iemand? Is daar nog iemand? Dankie. Wil jy nie net vinnig opstaan nie? Gaan jy nie uitnooi na vore? Ek net jy moet vinnig staan. Here, hier is ek vanmôre. Ek het U so nodig in my lewe vanmôre. Ek soek na daardie rus. Ek smag dat daardie rus. Here, soveel mense wat staan, wat vanmôre net U rus nodig het. Wat net nodig het om na U toe te kom en na U toe te draai vanmôre. Here, U weet wat in hulle lewens aan die gang is. U weet van die angs, van die spanning, van die moeite, van die werk. U weet van alles wat hulle lewens betrek. U ken ons deur en deur. U woord sê, U tel selfs die hare op ons hoof. Miskien is daar iemand wat moedeloos is. Wat voel hy is aan die einde van homself. Of sy is aan die einde van haarself. Miskien is daar iemand wat net voel, ek saai elke dag, maar dit voel of ek nooit oes nie. Miskien is daar iemand wat voel die lewe is nie die moeite werd nie. Here, dankie dat U in hierdie oomblik U self aan hierdie mense openbaar en in hulle openbaar, Here. Dat U die een is wat woorde van lewe gee en dat U nou in hierdie mense se harte en se lewens en se lig om 'n lewe spreek. Here, dat hulle vanoggend hulle self met U kan verenig en rus kan vind. Dankie Here dat ons dit nou saam met hulle kan bid. Ek kan bid, Here, dat hierdie dag anders sal wees omdat hulle in U hulle rus gevind het. Dankie Here vir U genade. Dankie vir U liefde. Dankie Here dat ons in daardie rus kan inbeweeg. Help ons Here om ritmes van genade in ons lewens te vestig, Here, sodat ons met 'n vaste hart, 'n rustende hart 'n nuwe week kan begin in die wete dat die lewe is 'n lied, dat God kan vertrou word. Ons vertrou die Here met ons hele lewe. Ons aanbid die Here en Here, ons het genoeg asem geskep wat ons lewenskragtig maak in die volgende week. Seën hierdie woord in ons lewens. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.